Reg, graad 12, soos ons by die laaste vraag van vraestel 1 is vraag 9 en dit gaan alles oor integrasie. So asseblief, nou moet jy nie die mekaar raak met diferensiasie nie, want dit is slegs in vraag 6, 7 en 8. Vraag 9 is integrasie. Nou goed, op jou inligtingsblad het jy 'n bietjie hulp daar op jou formule bladsy. En jou hulp wat hulle vir jou gee is, hulle gee vir jou al die reëls. Hier is reël 1 vir integrasie. Jy plus mos en dan deel jy met die splinternuwe ene, onthou die plus C. Reël 2 is waar jy met minus 1 werk. Nou, oké, jy kan dit nou nie hier baie lekker sien nie, maar jy mag mos nie met drie goeters werk nie. Nou, ja, ek het dit by diferensiasie geskryf. Hakkies, het ek hulle net gou klaar skryf, breuke en wortels. Nou, weer eens wortels. Hoe, nou wil die ding nie van my skryf nie. Daar is hy. So, hierdie drie goed moet jy nog altyd vereenvoudig voordat jy die reël mag toepas. So, hierdie reël 2, as ek hom nou reg skryf, dan gaan dit wees kx tot die mag min 1. So, oral waar jy 'n min 1 sien en jy moet nog integreer, dan moet jy ln x mos nou, né? En dan die laaste reël is wanneer die x wat jy moet integreer die eksponent is. Dan copy en paste jy en dit wat voor die x staan kom voor die ln en dit wat die grondgetal is kom agter die ln. So hulle gee vir jou al drie die reëls op die formuleblad. Jy moet natuurlik nou net weet hoe om elkeen te gebruik. So met dit as voorkennis, kom ons kyk na die eerste paar vrae. Nou gewoonlik mense het hulle hier baie punte, maar jy hoef nie eintlik baie te doen nie. Want hier tel ek nou 1, 2, 3 terme. So dit is klaar 1, 2, 3 punte. Waarvoor sal die vierde punt wees? Vir plus C. Reg. So as ek nou 9.1.1 kan begin vir ons, dan gaan ek nou hierso sê, ek gaan sommer nou die som begin. Ek gaan hom nou nie weer oorskryf nie. Ek gaan eers kyk wat se reël is elkeen. Hierdie is reël 1, reël 1 en hierdie is ook reël 1. Nou goed, so die reël 1 werk mos nou so. Ek vat die, wat hulle vir my gee, die term 4x tot die mag 4 en ek plus 1 by en dan deel ons met die splinternuwe eksponent 4 plus 1. En dan die volgende ene moet jy versigtig voor wees, dis x tot die mag minus 2 plus 1 en ek deel weer met minus 2 plus 1. Ok, maar ek gaan dit in 'n hakie skryf, want op die ou ende gaan hierdie plusteken se teken verander. Dan die volgende ene is minus, nee, plus, jammer, daar staan 'n plus 5, so dit gaan wees 5x tot die mag 0 plus 1 en 0 plus 1, want jy sal onthou met integrasie moet ek altyd 'n x hê om mee te kan integreer. En dan plus c. En dan verdien jy eintlik al klaar al 4 jou punte, maar kom ons vereenvoudig gou. So hierdie raak net 4x tot die mag 5 gedeeld deur 5. En hierdie raak minus x tot die mag min 1 op 1, of jy kan ook net geskryf het x tot die mag minus 1, en dan hierdie ouetjie raak x, 5x plus c vir 'n finale antwoord. Ok, dan die volgende ene 9.1.2, sal jy sien daar so 'n klein bietjie van 'n werkie wat jy moet doen, want dit is 'n breuk, en omdat dit sê dx, sê dit vir jou, jy moet in terme van x integreer. So, omdat hy in 'n breuk is, gaan ons hom eers plat skryf. So, plat skryf bedoelende eksponentvorm. So, 3 maal met 5 tot die mag minus 2x. Reg, dx. En nou sien ons, ok, nou kan ons reël 3 toepas, en reël 3 is mos nou copy en paste. En sodra jy klaar gecopy en paste het, gaan jy nou skryf ln onder, en voor die ln kom die minus 2, want dit staan voor die x, en dan die grondgetal van x kom agter die ln, en dan plus c. En dan die laaste enetjie 9.1.3, ek gaan hom sommer onderaan die sommetjie begin. Jy mag nie met 'n breuk sit nie, so jy moet die breuk weer eens wegdeel. Nou om die breuk weg te deel, gaan jy die breuk opdeel in 2 dele. Hoekom 2? Want jy het 2 terme bo die lyn. Ok, so as jy dit klaar opgedeel het, sal jy sien die vereenvoudigde antwoord speel uit op x minus 10. En dan is jy gereed om te integreer, want nou staan nie meer breuke, hakies of wortels nie. En elkeen van hierdie terme is reël 1. So dit is x tot die mag 1 plus 1 gedeel deur 1 plus 1, want daar staan mos 'n spookie 1 altyd, nê? So dis hoekom ek 1 plus 1 het. En dan die 10 korte x tot die mag 0. Ag, ekskuus, hy moet net so 'n bietjie hoër geskryf word. So ek het 10 tot die mag x, nee, 10x tot die mag 0 plus 1 en 0 plus 1 plus c, en dan kan ek maar nou net gaan vereenvoudig. So hierdie raak x kwadraat op 2 minus 10x plus c. Ok, so die eerste klompie vrae gaan net die toepassing wees van reëls. En dan kry jy nou die groot vraag 9.2 gewoonlik, en dit is waar hulle nou vir jou 'n spesifieke area gee om te bereken. En dit is eintlik hoekom ons leer van integrasie, om vreemde areas soos hierdie te kan bereken. Nou ek het ook gesê dat ons altyd vir jou die waardes op die x-as moet gee, want dit dui mos nou aan jou boonste en onderste limiet. Maar in hierdie geval het ek dit mos nou nie vir jou gegee nie, nê. So, ons moet natuurlik nou 'n bietjie moeite doen en hierdie waardes gaan bepaal. So ek gaan gou eers begin deur hierdie waardes te bereken. Nou hulle gee vir jou 'n reguit lyn en die reguit lyn se vergelyking gaan vir my help om daardie x-waarde te bereken. So die y is klaar 4. So ek gaan sommer nou net sê 4 is gelyk aan x plus 3. En dan gaan ek die plus 3 net oorvat, net my x 'n bietjie beter laat lyk. Sjoe, dit lyk ook nie regtig beter nie. Oh, daai ook glad nie. Ons draai weer. So, ek gaan die 3 oorvat, so dan is dit 4 minus 3 is gelyk aan x, so dit wil sê x is gelyk aan 3. So nou het ek daai waarde, so dit beteken ek het daai waarde. En dan, omdat hierdie c nie op die reguit lyn lê nie, maar wel die funksie hier, gaan ek hom gebruik. Ek vra net om verskoning, ek sien dit nou eers, dat hierdie f moes eintlik gesê het g, en hierdie g moes eintlik gesê het f, dat jy weet, ok, die g is die reguit lyn en die f is die hiperbool. Goed, so nou kan ons nou verder gaan moeite doen om vir c te bereken, en vir c gaan ons kry deur slegs na die hiperbool se vergelyking te kyk. Nou, onthou op die x-as, as ons nou gou kyk daarna, is die y-waarde 0 en die x is mos nou wat ons gaan bereken. So ek gaan nou sê 0 is gelyk aan, ek gaan nou daai grafiekse vergelyking gebruik, 5 op x en minus 1, en dan gaan ek die 1 oorvat, dan raak hy positief, ek gaan die x oordra deur die deel se inverse te doen, so dan kry ek 1 maal x, wat gelyk is aan 5, so dit wil sê x is gelyk aan 5, en ek is baie happy daarmee, want nou het ek daai punt ook. So met daardie moeite, kan ons nou uiteindelik by die vraag kom, waar hulle vir jou sê, bereken die geskakeerde oppervlakte begrens deur die kurwe F en die x-as tussen B en C. So, nou het ons die twee waardes, so as hulle dit nie vir jou gee nie, dan moet jy dit bereken soos wat ons nou hier gedoen het, deur doodgewone eienskappe te gebruik van funksies en grafieke, maar meestal van die tyd gee hulle vir jou die waardes, want jy het dit nodig om die area te bereken. So as ek nou die area gaan doen, dan gaan ek so begin vir ons. Die area was bo die x-as gemerk wat ons moet uitwerk. So dit gaan 'n positiewe integraal wees met my boonste limiet as 5 en my onderste limiet as 3. En as jy mooi opgelet het, was die area gemerk tussen die x-as en die hiperbool. En die hiperbool se vergelyking was mos 5 op x minus 1. Nou jy sal onthou dat ons kan nie 'n integrasie doen as ons met 'n breuk sit nie. So ons moet net gou eers daai breuk gaan regskryf. So ek gaan nou weer so maak vir jou, die integraalteken 5 en 3, en hierdie raak 5x tot die mag minus 1 minus 1 dx. En nou mag ek begin integreer. En as ek begin integreer, dan maak ek nou my blokhakkies met my boonste en onderste limiet hier in die buitekant. En dan het ek hier so 5 ln x, want jy gaan mos nou begin integreer. So hierdie is reël 1, ag, reël 2, ekskuus, ek kyk nou in die 1 vas. Dit is reël 2, so dit is kom met ln x is, en daar was 'n 5, so ek skryf die 5 vooraan, en hierso het ek minus 1, wat doodgewoon minus x gaan word. Want jy sal onthou, as dit net 'n getal is, gaan ek x tot die mag 0 bysit, en dan gaan ek hom met reël 1 integreer. Kom ek skryf net hierso reël 2, het ek net hierso dit geskryf kry, reël 2. So reël 1 is mos nou waar jy 1 by plus, so 0 plus 1 gee vir jou 1, so dis hoekom dit net x raak, en deel deur 1, dit bly x. So nou is hy geïntegreer, en as hy klaar geïntegreer is, dan begin die stappe nou van eintlik uitwerk wat die area is. So jy sal nou sien, ek doen nou dit, want jy is veronderstel om die verskil te bereken tussen die boonste en die onderste limiet. So hier is 5 ln, en dan het ek weer my hakkie en weer my hakkie, en dan die invervanging kom van my limiete af. So die boonste limiet kom eerste, en dan die onderste limiet kom in die agterste hakkie. En dan as jy daarmee klaar is, dan vat jy jou sakrekenaar, jy tik die sommetjie van 'n kant af in die hele ding. Tik jy in, en hy sal vir jou 'n afgeronde antwoord gee van 4,05 eenhede kwadraat. En dan het jy die area bereken onder daardie grafiek, tussen die x-as en die grafiek. As daai area gemerk was tussen die grafiek en die x-as aan die onderkant, dan het jy net bloot hiervoor 'n minus aangedui en die minus ingemaal voordat jy enige van hierdie stappe gedoen het. Die vereenvoudiging, die integrasiestap, die invervanging, so dan gaan jou tekens mos nou net almal verander. Reg. En graad 12, dit is dan nou die slotsom vir vraestel 1. Ek weet dis nogal moeilik as 'n mens vas is op 'n vraag. Soos hierdie vraestel is maar net 'n voorbeeldvraestel om jou deur die proses te vat van wat by elke vraag getoets word, watter werk in watter boek in watter graad. Ons kan natuurlik hierdie getalle verander, ons kan die situasie vir jou verander, maar die wiskunde gaan nie verander nie. Vraag 9 gaan jy altyd integreer, vraag 8, 7 en 6 gaan jy altyd diferensieer. Vraag 5 gaan altyd jou finansies wees, vraag 4 gaan altyd jou funksies en grafieke vraag wees, vraag 3 is altyd jou eksponente, jou wortels en jou lakvraag en komplekse getalle, vraag 2 is altyd jou aard van wortels en vraag 1 is altyd jou vergelykings. So, leer hoe die vraestel lyk en oefen dit. En soos ek my eerste video gesê het by vraag 1, jy kan nie 'n fout maak om nou net van nou af vraestelle uit te werk nie. Werk dit uit, merk jouself, kyk wat het jy verkeerd, hoekom het jy dit verkeerd, en oefen dit om dit nie verkeerd te kry nie. Nou toe, ek hoop hierdie het vir jou lekker gehelp, en ek hoop regtig ter harte dat, ja, jy kon nou mooi volg en 'n bietjie leer saam met my deur hierdie proses. Dankie vir jou moeite en jou tyd. Baie sterkte vir vraestel 1.